Goeiemôre. Soos altyd vir my 'n wonderlike voorreg om op hierdie Saterdagoggend met u te kan praat. Dis vandag 25 Oktober 2025 en ja, die tyd stap geweldig vinnig aan. Ek wil graag vanmôre vir jou vra en ek praat eers met myself. Wie sal vir jou en vir my beskerm? Nou ja, dit spreek vir sigself. Ons koning sal ons beskerm. Maar ek wil spesifiek verwys na Psalm 91:11. En die opskrif van daardie gedeelte is in die beskerming van die Allerhoogste. Daardie teksvers lees, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Ons koning is die een wat vir jou en vir my beskerm, maar hy sal sy engele opdrag gee. Hy sal die opdrag gee om ons te bewaar, om ons te beskerm. En ja, sê wat Hebreërs 1:14, word die vraag gevra, is hulle nie dienende geeste nie? Inderdaad so, in diens van ons koning. Hulle is wys, hulle gaan nie dood nie, hulle is kragtige helde. En daarom sal hy hulle opdrag gee om ons as sy kinders te bewaar. Kyk maar wat het gebeur toe Jesus gevange geneem is. Daar Matteus 25 vers 53. Toe het Judas Iskariot hom verraai en Simon Petrus het sy swaard uit sy skeer uitgetrek en die diensknegt van die hoofpriester se oor afgekap. En Jesus het hom onmiddellik berisp en gesê, sit terug daardie swaard van jou in jou skede. En hy vra toe vir hom, of hy maak toe die opmerking, dink jy nie dat, nou dat my Vader, as ek hom bid, dat hy vir my meer as 12 legioene engele sal stuur, om hom te bewaar nie? Nou hoeveel is 'n legioen? Dis 6000. 6 maal 12, 72. 72,000 engele sal stuur om hom te bewaar. En ek het reeds gesê, hulle is wys, hulle is manlik, hulle gaan nie dood nie. So in getal is hulle vandag nog dieselfde, maar dit is 'n gesprek vir 'n ander dag. Maar hy sal sy engele stuur. Die liewe Vader sal sy engele stuur, nie my en jou engele nie, sy engele, want hulle is in sy diens. Hulle is dienende geeste in sy diens. Sal hy stuur om vir jou en vir my te bewaar op ons pad wat ons daagliks loop. En dat ons deesdae paaie bewandel wat nie maklik is nie, dit is 'n gegewe. Maar dit verander nie die feit dat hy nog steeds, hy wat God is, hy wat ons Abba Vader is, sy kinders sal bewaar. En daarvoor sal hy sy engele gebruik om ons te bewaar, elke tree wat ons gee. Liewe mens, baie dankie dat jy vandag na my geluister het. Shalom.